Welkom by vandag se lesing oor die keuse van 'n navorsingsonderwerp. Om te verstaan hoe om 'n spesifieke area van belangstelling te bepaal, is van kardinale belang om betekenisvolle insigte tot jou studieveld by te dra. Kom ons verken verskeie bronne waaruit navorsingsonderwerpe afgelei kan word. Een primêre bron is direkte ervaring en waarneming van jou onmiddellike omgewing. Jou perspektief, of hoe jy die wêreld waarneem, speel 'n belangrike rol in die bepaling van potensiële navorsingsonderwerpe. Dit gaan daaroor om die gewone op buitengewone maniere te sien. Sosiale kontekste bied ook ryk gronde vir navorsing. Ons interaksies binne gesinne, organisasies en opvoedkundige instellings openbaar talle onderwerpe wat die moeite werd is om te ondersoek. Tradisie en kultuur is reservoirs van kennis. Die ondersoek van diepgewortelde kulturele oortuigings en praktyke kan nuwe gebiede vir wetenskaplike navorsing ontbloot. Theorieë en vorige navorsing is grondslae waarop nuwe akademiese navraag gebou word. Hulle help om te definieer watter vrae onbeantwoord bly en watter gebiede verdere verkenning vereis. Media beïnvloed ons begrip van verskeie sosiale konstrukte. Navorsing oor hoe media konsepte soos skoonheid of welstand uitbeeld, kan die impak op maatskaplike norme en persoonlike identiteit openbaar. Dankie dat jy by vandag se sessie aangesluit het. Onthou, die omgewing rondom jou is 'n ryk bron van onderwerpe vir navorsing. Gebruik jou ervarings en waarnemings om jou akademiese navraag te rig.